Baie welkom by Agapai Gemeente Aanlyn en dankie dat jy gekies het om by ons aanlyn diens in te skakel. My naam is Dawie van Skoor en ek is die gemeenteleier by Agapai Gemeente en ek weet jy het soveel aanlyn opsies wat jy kan kies van wanneer dit kom by aanlyn dienste. Maar dankie dat jy hierso is. Ons wil dit graag vir jou die moeite werd maak. Ek weet en ons almal by Agapai weet die lewe is moeilik, die lewe is gekompliseer. En daarom wil ons vir jou inhoud skep en vir jou inhoud gee wat jou kan toerus en jou kan help om hierdie lewe suksesvol te leef. So, ons hoop jy geniet die diens en as jy daarvan gehou het, deel dit asseblief met iemand anders. High five sommer die persoon langs jou. As dit jou vrou is, high five die ander een. As dit jou kind is, high five agter jou. So julle, dit is so lekker om vanoggend hier te kan wees en om net so 'n bietjie met julle te deel vanuit my hart uit wat die afgelope tyd gebeur het en wat ek glo wat die Here vanoggend elkeen in ons hart wil kom verander en iets wil kom byvoeg en dalk iets wil kom wegvat, maar ek is so opgewonde oor dit vanoggend, want terwyl ek sit en voorberei het, toe kan ek nie anders as om te dink aan ons heel eerste Kaapse vakansie. 2023. Dit was ons heel eerste Kaapse vakansie. Nou vrou was nog nooit van tevore in die Kaap nie. Ons was, maar nog nooit met die nuutste toevoeging tot die strydom gesin nie. Dis 'n seentjie. Net so oor 'n jaar oud. Hy is net so oor 'n jaar oud gewees. Hy het net so begin loop. Nou die van julle wat weet hoe dit is baie challenging. Wat nog meer challenging is, hy het nog nooit van tevore gevlieg nie. Maar ons is opgewonde en ons is reg vir en ons het die avontuur gevat en ons het aangegryp en gesê, let's do it. My vrou is jou right, is jy reg en sy het sê, ek weet nie of ons, maar kom ons doen dit, nee. Kom ons doen dit, ons het begin pak. Ons het maande vooruit beplan aan hierdie vakansie en ons het begin pak so 2 dae voor die tyd en weet dan eers sy tas wat 'n massiewe tas was en toe my vrou se tas wat nog groter was en toe kom my tas wat bietjie kleiner was en die campingkot en die pram en die noodhulp medisyne tas wat saam gegaan het want dit is ons eerste kind. En eerste kinders is ons anders as tweede kinders. Tweede kinders besef jy, as enigiemand met my relate, jy besef hulle breek nie. Nee? Ja, jy besef hulle breek nie. Dis is uit ons medisyne in, ja, whatever, ons het medisyne in, nee. Maar in elk geval, dit was ons eerste kind gewees. En ons besef toe nou en ons sê, right, so ons gaan hierdie bakkie moet pak en ek pak die bakkie en ons trek weg daar. Van die huis af die bakkie, ek besef ek gaan nie alles kan inlaai nie, en ek sê vir Lorinda, luister, ek gaan nie kan alles inlaai in hierdie bakkie nie, op die vliegtuig nie, want ons het net sekere hoeveel en sy sê, vat dit net saam, net vir in case, okay, los dit in die bakkie daar by die parkeerarea by die lughawe, maar vat dit saam en dan kyk ons hoe dit is, staan in die ry by die lughawe en dit is besig, staan met 'n seentjie in die hand en hy soek melk en tussendeur sis en tussendeur melk en ons is soos van, okay, hoor jy kan ons asseblief pram incheck en ek nooit geweet al so baie goed wat moet gebeur nie. Maar ja, pram word ingecheck en alles, dit gaan deur na 'n sekere area toe. Lorinda sê, waar gaan die pram en ek sê, ek weet nie. Ons sal dit hopelik iewers kry en sê, maar ek gaan hierdie kind die hele vakansie dra nie. En ek sê vir haar wel, ek ook nie. Maar in elk geval, die pram gaan daai kant toe en ons kom op die vliegtuig aan en daai arme lugwagdin, sy het gesien hier is moeilikheid. Sy kom nader met water, sy sê, hoor, is julle alright? Ons weet nie lekker wat om te doen nie en sy kry ons gemaklik en sy sê, sit daar so en alles sal reg wees en alles, ons is bekommerd oor die opstyg. Ons styg op en hier is die foto, net dat julle besef ek jok nie, hier is ons foto, nee, 2023, net so oor 'n jaar oud en daar lyk ons baie gelukkig, want as die kamera uitgaan, smile jy. En meantime, back at the ranch, ons is daai inkies wat onder die water skop en ons weet nie lekker wat aangaan nie. En ons is soos, right, kom ons doen hierdie en ons kom by die ander kant aan in die Kaap en ons klim af en ons kry die pram en ons kry al die goed en ons kry ons tasse. Ons tasse het lank gevat om uit te kom, maar het eventually uitgekom en ons is soos, okay, so right, so nou moet ons kar kry. Ons gaan kry die huurkar, ons kry die karstoeltjie en ons is op pad na ons eindbestemming toe, Gordons Bay. Heel eerste vakansie saam hierdie seentjie en ons besluit
kom ons doen dit. En so op pad soontoe, maar ons het nie lekker tred gehou met die tyd nie, want die Kaap word mos baie laat donker. So, ons het nie lekker tred gehou met dit nie, en hier skree Marlo in die agter sy sitplek in sy stoeltjie, en ek sê vir Lorinda, ek dink hierdie kind is honger. Kry sy melk en sy skarrel daar in die doekesak wat sy saam met haar dra wat so massive is. Sy skarrel daar en sy kry melk uit, maar die botteltjie is leeg en sy sê vir my die volgende woorde: ons het nie melk nie. En dit is waar dit alles begin suid gaan het vir ons vakansie. Dit het heeltemal suid gegaan daar. Ek het letterlik gevoel dat ek dink ek moet terugklim op die vliegtuig en huis toe gaan. Ek sê, waar's die melk? Sy sê, nee, ek het gedink ons gaan maar hier in die Kaap melk kry. En Marlo skree in die agterkant en ek en sy is nie lekker met mekaar nie. Julle kyk my aan asof ek weird is. Ek weet julle gaan deur dieselfde dinge. En ek en sy is nie lekker met mekaar nie en sy sê, ons moet nou maar van volstasie tot volstasie stop en dan moet ons nou maar kyk of ons melk kry. Ek stop letterlik ry ons 'n uur en 'n half soontoe by elke volstasie stop ek, hulle het nie die melk wat ons nodig het nie. By die laaste 9:00 die aand toe besef ek en toe besluit ek, luister, nou gee ons hierdie kind beesmelk. Ek worry nou nie meer nie. Okay. En Lorinda sê, maar wat gaan gebeur as hy doodgaan? Ek sê nie, ek dink hy sal doodgaan nie. En ons gee vir hom beesmelk en hy is nog steeds fyn vandag. Ja, hy is nog steeds fyn. Ek weet nie hoeveel van julle relate met hierdie storie van ons nie. Wanneer jy planne maak, jy maak planne, jy werk dit uit tot op die fynste detail, tot op die minuut, maar die planne werk nie lekker uit soos jy graag wil hê dit moet uitwerk nie. Dalk is jou storie vanoggend nie 'n Kaap vakansie nie, maar dalk is jou storie dalk een van die volgendes. Jy is baie hard en baie ernstig op pad heen en jy soek jou karsleutels. Is hier enige iemand wat karsleutels soek? Ja, dis nou waar die interaction moet gebeur, né? So dit is nou waar ek so 'n bietjie julle nodig het. So karsleutels, jy soek die karsleutel en jy soek hom 'n uur in die oggend en jy is laat vir werk en jy kom agter dat hy's eintlik in jou sak. Jou vrou sê vir jou, hoorie, het jy al in jou sakke gekyk en jy's, Isai, né? Dalk is dit jou storie, dalk het planne wat nie uitwerk nie. Nog een is 'n familiefotoshoot. Enig iemand relate met dit, jy die perfekte plan vir 'n familiefotoshoot en die toddler wil net, of jou kind wil net nie glimlag nie. En jou vrou het dit uitgewerk tot op die outfit en sy het gesê, hierdie is ons kleurskemas en ons gaan daar by daai boom staan en ons gaan glimlag en planne wat nie uitwerk nie, né? En jy en jou vrou is later aan kwaad vir mekaar en die kind en jy is net, as ons hierdie foto's kry, dit is presies die rede, dit gaan my die hele tyd herinner aan. Dalk is dit 'n familiefotoshoot, dalk nog een, is dit, jy laat jou kar was en dit reën. Enige iemand? Ja, jy laat jou kar was en dit reën, my kar is baie vuil en as ek kom gaan was, dan reën dit. En as ek soos, kan ek maar nie net asseblief dit maar net gelos het nie. Dalk nog een, jou vrou vra jou al hoe lank om te help, om iets op te hang in die huis. Nou is hulle doodstil. Daar is oom Paul, dankie, oom kom tot die redding, né? Sy vra al hoe lank vir jou om iets op te hang in die huis en jy gaan al jou boor en jy merk dit alles af en jy boor 'n waterpyp raak. Nag. Dit is nag, né? Dit sit jou 'n jaar terug en later dan sal jy dit nie weer doen vir jou vrou nie en jy sal maar iemand kry dalk om dit te doen. Planne wat nie heeltemal uitwerk soos jy graag wil hê dit moet uitwerk nie. Dalk so 'n bietjie dieper. Jou huwelik, spesifieke plan gehad vir jou huwelik. So 'n bietjie dieper, né? Jy het 'n spesifieke plan gehad vir jou huwelik en jou huweliksmaat kom by jou en sê, hoorie, ek dink nie ek wil aangaan in hierdie nie. Perfekte plan, tot op die fynste detail uitgewerk, maar planne wat nie uitwerk, soos jy graag wil hê dit moet nie. Dalk is jou werk. Dalk jou werk, dalk is dit jou verhouding, hulle is een voor my. Dalk is dit jou verhouding, jy het 'n goeie verhouding, het heeltemal down the line gegaan. Verhouding met jou kind, jy het alles ingesit in jou verhouding. Maar jy kom net tot die besef dat planne het nie uitgewerk. Dalk is jou werk, jy het jou werk verloor onlangs. En jy sit vanoggend hier en jy sê, Martin, jy het geen idee waartoe ek gaan nie. Jy het geen idee waartoe ek gaan nie. Dit is so moeilik, want ek het 'n gesin om voor te sorg. Dalk is 'n trauma van, jy het dalk iemand verloor, die afgelope tyd. Jy het vanoggend hiernatoe gekom en
jy besef, dinge het nie lekker uitgewerk soos wat dit moet uitgewerk het nie. Jy het 'n ander plan gehad, maar toe gebeur dit, en almal van ons voel wanneer ons planne uitwerk so, en almal van ons voel so wanneer die lewe gebeur en ons planne nie uitwerk soos ons graag wil hê dit moet uitwerk nie. Dit is nou of jy die Here dien of jy nie die Here dien nie. Let's face it, hier is die realiteit wat gebeur in ons lewe, dat planne werk nie altyd uit soos ons graag wil hê dit moet uitwerk nie. Maar wat as ek vanoggend vir jou die volgende sê? Wat as ek vir jou sê, selfs wanneer my en jou planne nie uitwerk soos ons graag wil hê dit moet nie, God nog steeds 'n plan het? Wat as ek dit vanoggend vir jou sê? Jy sit dalk hier en jy sê, ek weet nie lekker daarvan nie, maar wat as ons planne nie uitwerk nie en God nog steeds 'n plan het? Dis waar ek baie lief is om na God se woord toe te gaan, die Bybel toe te gaan en te gaan kyk na iemand vanoggend, en ek wil hê ons moet so 'n bietjie stil staan by iemand vanoggend by wie ons kan leer, en ek glo die beste kan leer rondom wat gebeur as jou planne nie uitwerk soos jy graag wil hê dit moet uitwerk nie. Maar voor ons by daardie iemand kom wat ek julle gaan voorstel aan, wil ek net so 'n bietjie vir julle backstory gee van wat in die agtergrond gebeur het, tot en met waar ons gaan wegspring by hierdie iemand. Want daar het so baie gebeur, en ek dink hierdie volk, en die volk is Israel, ek dink hulle relate so met ons, en ons kan met hulle relate vanoggend, van hulle planne wat nooit omtrent uitgewerk het, soos hulle wil hê dit moet uitwerk nie. Hulle planne het omtrent nooit uitgewerk soos hulle graag wil hê dit moet uitwerk nie, maar God het nog steeds ten spyte van, toe ek bietjie gaan lees, toe besef ek en sien ek, dat God het nog steeds 'n plan gehad. So 'n klein bietjie backstory, bietjie ingaan op die backdrop, en net so bietjie gaan kyk, dat ek julle net bring na waar ons vandag gaan beweeg. God gebruik Moses om die Israeliete uit Egipte te lei. Moses het God opgeroep en gesê, luister, ek wil hê jy moet my volk vat. En kort, keer op keer is daar planne wat nie uitwerk nie. Hulle vlug weg van die Egiptenare af, hulle vlug weg van die mense af, en hulle kom tot 'n massiewe stilstaan, en dis die Rooi See. En hulle sê, wat moet ons doen? En Moses sê soos, moenie worry nie, God gaan die Rooi See oopmaak, ek gaan net my staf, gaan ek aan hom raak, en hy gaan oopsplit, en ons almal gaan nie deurvaar, en hulle sê, maar ons weet nie lekker of dit gaan uitwerk nie, wat as dit nie uitwerk nie? God beloof hulle gaan in die beloofde land ingaan, maar hy het so 'n bietjie 'n ompad deur die woestyn. Die woestyn is 'n baie rowwe plek, en dit was baie warm geweest. Mense het stikkend gebrand, hulle het in tente geslaap. Vrouens het kinders saamgedra wat heel moontlik ook nie melk gehad het nie, as hulle by my storie inpas. Maar God gee elke dag vir hulle kos. Soos, wat gaan ons eet? En God bring, en God het 'n plan. God sê, ek het 'n plan vir julle. Die plan is, ek gaan manna vir julle laat afsak uit die hemel uit. Ek gaan op die grond lê, maar julle moet dit eet, en elke dag sal ek vir julle voorsien. Maar so met tyd, toe begin die volk kla. Hulle begin kla, hulle begin murmureer, hulle sê hulle voel doelloos, wat hulle ronddwaal deur die woestyn, en hulle planne wat nie uitwerk nie, en elke dag survive hulle. En kort sê hulle, ons moet terug gaan na Egipte toe. Kan ons maar nie net asseblief terug gaan soontoe nie? Hulle staan aan die rand van die beloofde land, die land wat God hulle beloof het, en Moses stuur verkenners uit, 12 verkenners. Is julle nog by? Moses stuur 12 verkenners uit, en hy sê, gaan verken hierdie land, die beloofde land, en gaan kyk na, is dit reg vir ons om in te gaan? En 10 van hulle kom terug, en 10 van hulle sê, luister, weet jy wat, dit is oorvloedig daar, maar daar is 'n bietjie groot mense daar, hulle is sterk, so ons weet nie lekker of ons dit kan doen nie, en onder die volk versprei hulle vrees, en vrees kom in hulle hart in, en vrees kom in Moses se hart in, en God tree op, en hoor wat sê God in hierdie volgende gedeelte. Julle lyke sal hier in die woestyn lê, nie een van julle bo 20 jaar oud, wat in die sensus getel is, en wat oor my gekla het, sal in die land kom wat ek beloof het, dat julle daarin sal woon nie. Sad. Vir 40 jaar loop die Israeliete in die woestyn rond,
En dit beteken nie dat God sy belofte, sy plan teruggetrek het en gesê het, weet jy wat, dit gaan nie uitwerk nie. God sê net, as gevolg van dat julle my nie vertrou het nie, as gevolg van dat daar vrees in julle hart ingekom het, as gevolg van julle sê, maar ons weet nie of hierdie gaan uitwerk nie, het God gesê, ek is baie jammer, maar julle gaan nie in hierdie beloofde land ingaan nie. Julle gaan nie rondrentel, totdat almal uitgesterf het, in julle generasie, en dan sal ek dit daarvan afvat. En ek wil net bysê, het was 'n 11-dag roete. As julle dit nie weet nie, het was eintlik 'n 11-dag roete in Deuteronomium, in die begin lees ons dit. Het was 'n 11-dag roete, maar hulle drentel doelloos in die woestyn rond. En God sê, weet jy wat, ek is baie jammer. Moses sterf in die proses. Die man wat hulle uit Egipte gelei het, die man wat die Rooi See oopgemaak het, die man wat vir 40 jaar gesê het, weet jy wat, ek gaan vir julle lei, sterf ook uit. Deuteronomium 34 vers 5 lees ons dit, Moses die dienaar van die Here het toe daar in Moab gesterf, net soos die Here gesê het. Pause. Kan jy jouself indink, 40 jaar van wag, 40 jaar van rondswerf, 40 jaar van planne wat nie uitwerk soos hulle wil hê nie, en nou is hulle leier ook weg. En toe ek dink daaroor, toe dink ek wonder of daar van ons is wat vanoggend nie dalk ook so voel van tyd tot tyd nie. Kom ek verduidelik. Jy weet daar's iets wat God jou voorroep, okay? Jy weet, hy het meer vir jou, maar vrees, angs, teleurstelling, planne wat nie uitwerk nie, planne wat nie realiseer nie, planne wat misluk, onsekerheid hou jou terug. En miskien het jy ophou droom. Jy kyk dalk aanlyn hierna, en jy is in hierdie auditorium, en jy het ook opgehou droom. Miskien is jy nie seker waar jy met God staan nie. Miskien is kerk vir jou vreemd. Dis okay. Ook sit jy hier en jy sê, kerk is vreemd. Ja, iemand het my genooi om hiernatoe te kom, maar ek hoop maar dinge verander. Ek hoop dinge verander, maar ek weet nie lekker hoe nie. As dit jy is vanoggend, is dit presies die situasie waar ons en die Israeliete mekaar saam gaan ontmoet vanoggend. En ons gaan kyk en ons gaan sê, so, waar spring ons weg? Die goeie nuus is egter, te midde van onsekerheid gee God 'n belofte wat alles verander. En ek het nou gesê, daar's 12 verkenners gewees, 10 het teruggekom en gesê, nee, jammer, ons gaan dit nie kan doen nie, maar daar's 2 wat die beloofde land gaan binnegaan. En hierdie 2 was net Caleb, seun van Jefune, en Joshua, seun van Nun, sal ingaan. Net 2 gaan deur. Terwyl 'n hele generasie God se belofte misgeloop het, het God steeds sy plan voortgesit. God was nie klaar nie. Het net so geluk, God is nie klaar met jou storie vanoggend nie. Die feit dat Moses gesterf het, nie beteken dat God se planne nie gaan uitwerk nie. En hier verskyn 'n splinternuwe leier op die toneel. Joshua. Joshua is daardie iemand van wie ons gepraat het, en ek is nie seker of julle dit weet nie, maar hierdie man het onder Moses rondbeweeg, hierdie man het onder hom geleer, hierdie man het saam met hom beweeg, en Moses was sy assistent gewees. Moses het Moses van naby af dopgehou, oral waar hulle gegaan het. Hy was saam met hom op die berg, hy was saam met hom in God se teenwoordigheid, en hy was een van die 12 verkenners. En God sien die hart raak. En God sê, ek soek daai ou. Ek soek daai ou wat my najaag. En nou na 40 jaar in die woestyn staan Joshua voor 'n massiewe taak in sy lewe. En dis waar ek vir die volgende tydjie wil tyd spandeer en wil inzoom op. En vanoggend saam met jou gaan leer by hierdie persoon. Ek wil by hom gaan leer en sê, okay, so wat is dit wat uitstaan uit jou lewe uit? So ek wil wegspring en uit julle Bybels.
As jy nie jou Bybel het nie, maak nie saak nie, ek het vir jou dit op die skerm, is jy reg. Kom ons spring weg. Josua 1 vers 2 is waar ons vanoggend wegspring. Jy het nou die backstory, jy het die backdrop, nou weet julle wat aangaan. Hier kom 'n nuwe leier op die toneel. Nou dat my dienaar Moses dood is God wat met hom praat, moet jy gereed maak om my volk deur die Jordaanrivier te lei na die land toe, wat ek vir die Israeliete gee. Dis God wat hier praat. Kan jy atmosfeer indink vir 40 jaar? Die beloofde land het mense van gehoor. Vir 40 jaar het hulle gewag. 40 jaar het hulle gedroom en gewag vir hierdie dag wat God iemand gaan oproep en sê, right, so wat is die stap? Wat gaan ons volgende doen? En skielik sê God, dit is tyd. Dis tyd, daar is 'n plan, daar is 'n volgende stap, daar is 'n toekoms. Die wagtyd is verby. En asof dit nie genoeg is nie, gee God vir Josua hierdie ongelooflike belofte in hierdie volgende gedeelte. Soos ek vir Moses beloof het, sal ek elke plek waar julle kom, vir julle gee. Met ander woorde, Josua, ek is met jou. Josua, ek is saam met jou, ek beloof, ons gaan dit doen. Dis nie meer 'n ek ding nie, dis nie meer 'n jy ding nie, dis 'n ons ding en ons gaan dit doen. En hoor hierdie baie mooi vers wat die meeste van julle dalk ken. Josua 1 vers 9, onthou, dit is ek self wat jou hierdie opdrag gee. Wees sterk en vertrou my met alles in jou. Moenie vir iets of iemand skrik of bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou, waar jy ook al gaan. Weet nie van jou nie, maar ek het God geleer ken met dit. Dis wie God is, want God neem 'n gewone en hy maak dit buitengewoon. God vat die natuurlike en hy maak dit bonatuurlik. Dis wat God kom doen. Dis wie God is God se hartklop, is wat God sê. En God wys vir Josua hierdie land wat voor lê. Hy sê, Israeliete, maak gereed, julle gaan deur die Jordaan trek, daar's 'n massive stad aan die ander kant. Dis die eerste stad wat julle sal verower. En hier is so 'n bietjie 'n kaart. Dis die eerste stad wat julle gaan verower. Dit staan vandag bekend as Israel, waarheen hulle intrek. En goed, maar Jerigo lê daar, en dit is 'n groot stad, julle gaan dit moet verower, maar weet jy wat? Moenie worry nie, ek is saam mee, maar daar's een groot probleem wat hier gebeur het. Een groot probleem was dat tussen hulle en die belofte staan 'n massiewe rivier waardeur hulle moet gaan. Dit was nie 'n stroompie nie, en baie keer lees ons die Bybel en dan lees ons dit, maar oor was 'n riviertjie gewees, en dit was nie 'n riviertjie gewees nie, dit was 'n rivier gewees waar al was. Hierdie was nie 'n klein stroompie nie, sommer nie net iets waardeur jy kon stap nie. Dit was hoogwater gewees. Dit was 'n rivier wat in vloed was, en net so vir interessantheid, die Jordaanrivier was 'n baie indrukwekkende rivier gewees daai tyd. Hulle sê, kenners sê, hy is so 251 kilometer in totale lengte, wat baie lank is, en dit is die plek waar die Israeliete moes oorsteek, en die rivier was in vloedtyd. As hy in vloedtyd was hy baie wyd gewees, en hy was baie gevaarlik gewees, en hulle sê hy was omtrent 32 meter wyd, waardeur hulle moes gegaan het. Hoe ver hulle moes stap deur hom, so tussen 0.5 en 1.6 kilometer wat hulle sê, en wat interessant is van hierdie rivier is, dit het nie gesplit, soos wat die Rooi See gesplit het nie, dit het van die plek Adam, is die plek se naam gewees, het dit opgedam. So daai water het opgedam, wat beteken het dat hulle kon droogvoets kon hulle deurgestap het. God het vir hulle gesê, ek gaan saam julle wees. God het gesê, julle gaan hier deurgaan, maar weet julle wat? Ek is saam met julle. Die belofte is aan die ander kant, maar die probleem lê voor julle. En ons fast forward na Josua 3 toe. Julle kan Josua 2 gaan lees. Ons fast forward na Josua 3 toe. Die volk staan nog steeds nou voor die rivier. Die belofte is steeds vir hulle gegee aan daai kant van hulle. En God het 'n plan. En hoor wat sê God. Josua 3 vers 1 tot 2. Josua en al die Israeliete het vroeg die oggend van Sittim af vertrek. Hulle het by die Jordaan aangekom en daar oorgebly voor hulle deur die rivier sou trek vir 3 dae. God sê vir 3 dae
Niks gebeur nie. Kamp is doodstil. Na 3 dae is daar 'n geritsel, is daar beweging in die kamp. Mense begin beweeg en goed. En hulle kom, vers 3. Hulle het die volk ingelig, wanneer julle sien die Levitiese priesters tel die ark van die verbond, parkeer hom net 'n oomblik, ons gaan nou terug na die ark van die verbond toe. Sien die Levitiese priesters tel die ark van die verbond van die Here, julle God op, moet julle van julle staanplekke af opstaan. En hulle begin volg. En dan kom die ongelooflike vers, wat ek raak gelees het, omtrent 'n maand terug, wat sê, hou egter 'n afstand, dis wat hulle sê, hou egter 'n afstand van omtrent 900 meter tussen julle en die ark. Moenie nader as dit kom nie, volg dit, dan sal julle weet watter koers om te gaan. En hier is die vers wat uitspring vir my. Julle het nog nooit in hierdie rigting getrek nie. Dit is 'n ongelooflike vers. En hierdie woorde tref my so diep. Julle het nog nooit in hierdie rigting getrek. Met ander woorde, julle was nog nooit hier nie. Julle was nog nooit hier nie. Julle weet nie wat voor lê nie. Julle het nie 'n kaart nie. En julle het nie al die antwoorde nie. Maar daar is julle instruksie. Voer dit uit en ons gaan deur dit kom. Die verbondsark, ek het gesê ons moet 'n parkeer en hom net gaan uithaal. Die verbondsark was eintlik 'n sigbare teken in daardie tyd van God se teenwoordigheid, dat God self vooruit, hier soos hy, dat God self vooruit, so hulle het hom gedra saam hulle oral waar hulle gaan. En hulle sê dat God het vanuit hierdie gedeelte uit met Moses gepraat soos 'n vriend. So oral waar hulle gegaan het hulle hierdie saam hulle gedra. En God sê eintlik vir hulle, moenie fokus op wat jy nie weet nie, maar fokus op wie saam met jou gaan. Fokus op wie saam met jou gaan. Moenie fokus op dit wat jy nie weet nie. Fokus op die een wat saam met jou gaan. En God het van daai gedeelte af, het hy met Moses gepraat, dag na dag. Nou vra hy maar, moet ek 'n verbondsark nou saam met my ronddra elke dag, moet ek so ding gaan maak en praat God nog steeds uit dit? Nee, God praat nie meer uit dit uit nie. Jesus het gekom. Jesus het gesterf aan 'n kruis vir my en vir jou, hy het opgestaan uit die dood uit en hy het sy Heilige Gees aan ons gegee. En ons liggame, hoor mooi wat ek sê, ons liggame is 'n tempel van God. Hoor daar. 1 Korintiërs 6 vers 19, of verstaan julle nie dat julle liggame 'n tempel van die Heilige Gees is, wat in julle woon en deur God aan julle gegee is. Julle behoort nie aan julle self nie. Nou woon God nie meer in 'n ark nie, julle. Nou woon hy in elke gelowige se hart, wat die Heilige Gees het. En dieselfde God wat Israel gelei het, lei vandag nog steeds sy kinders. En daarom sê God vir ons, en ek glo hier is vir iemand vanoggend, moenie op die rivier fokus nie. Moenie fokus op die planne wat uitmekaar geval het nie. Moenie fokus op die vrese, jou teleurstellings of jou onsekerheid nie. Ek wil vanoggend 2 dinge met jou deel. 2 kortliks 2 dingetjies met jou deel, wat vir my uitstaan uit hierdie gedeelte uit. 2 waarhede wat God gebruik om 'n gewone storie 'n buitengewone storie te maak. Want wat doen ek en jy, en dis die vraag vanoggend, en dalk sit jy vanoggend met daai vraag, wat doen ek en jy wanneer ons planne maak, maar wanneer die lewe gebeur en ons planne uitmekaar uitval? Want dalk is dit juis oomblikke waar God die buitengewone begin doen. Eerste ding wat jy doen, as jy vanoggend so voel, hou jou oë op hom. Eerste ding wat vir my uitstaan, wanneer ek hierdie gedeelte lees, en wat ek glo wat God vanoggend vir elkeen van ons wil gee, is, hou jou oë op hom. Want wanneer jy 'n pad stap, wat jy nooit tevore gestap het nie, is die belangrikste ding nie, dat jy die pad ken nie, maar die belangrikste ding, is dat jy die een ken, wat jou lei. Jy gaan nie alleen deur hierdie seisoen kom nie. As jy dink jy gaan alleen deur hierdie seisoen kom en jy is dalk in 'n seisoen waar hierdie staan en hierdie is en jy relate met dit, jy gaan nie alleen deur hierdie kom nie. Jy gaan nie hierdie uitdagings in jou eie krag kan oorwin nie. Jy gaan nie hierdie rivier alleen kan oorsteek nie. Dalk is dit vanoggend
vir jou 'n rivier van 'n nuwe seisoen. Dalk staan jy aan die punt. Dalk staan jy aan die beginpunt van 'n nuwe seisoen. Dalk lyk dit vir jou asof dit 'n moeilike besluit is wat voor lê en jy moet dit neem, maar jy weet nie lekker hoe om dit te neem nie. Dalk is dit 'n verhouding wat herstel moet word. Dalk moet jy iemand kontak vandag na die diens en sê, ek gaan die eerste tree vat. Ek gaan die eerste tree vat soos wat die Israeliete gevat het, soos wat Josua hulle gevat het. Maar ek gaan dit nie sonder die Here doen nie, ek gaan dit met hom doen. Dalk is dit 'n gesindheid wat moet verander. Dalk is dit 'n stap van geloof wat God al lankal van jou vra. Wat dit ook al is, God se uitnodiging bly dieselfde, bly naby my, bly afhanklik van my. Hou jou oë op my, want jy was nog nooit hier nie, maar ek was reeds hier. En ek weet presies hoe om jou deur te lei. Tweede ding wat uitstaan, tweede waarheid, berei jou hart voor. Ook sê God vanoggend vir jou, berei jou hart voor. Berei jou hart voor, soos het hy vir Josua gesê het, Josua 3 vers 5, het vir die volk gesê, berei julle voor. Die ou vertaling sê, reinig julle, dis 'n baie hoë woord, en die Engels sê consecrate, maar is eintlik die Hebreëse woord kadash, wat beteken, en ek het dit hier opgesit vir julle, om afgesonder te word, om jouself aan God toe te wy, en jou voor te berei vir wat hy gaan doen. Let wel, wat hy gaan doen, om jou hart gereed te maak. Met ander woorde sê, God sê, kry jou lewe reg, kry jou lewe in orde, verander die manier hoe jy leef, gee my jou hart, gee my jou vrese, gee my jou planne, gee my jou teleurstellings, gee my die dinge waarin jy vasklou. Hoekom? Want God wou nie net hê hulle moes die Jordaan oorsteek nie, Israeliete. God wou gehad het, hulle moes hom vertrou. God wou gehad het, hulle moes hom vertrou. En dalk is daar so 'n klein dingetjie in jou hart vanoggend wat sê, ek dink ek moet God dalk begin vertrou vir dit. Wel, dan sê God vir jou, okay, berei jou voor, want daar's iets amazings wat hy gaan kom doen. En hy eindig hierdie gedeelte met die volgende, Josua 3 vers 5. Die Here gaan môre wonderwerke onder julle kom doen. Toe ek dit lees, sê ek, dankie dat u môre wonderwerke gaan kom doen onder ons. Wat 'n ongelooflike belofte vir die Israeliete. Dink toe hulle hierdie gehoor het, dis Josua sê, dankie tog, okay, daar is 'n ongelooflike plan. God sê nie miskien nie, ek lees nêrens hier wat hy sê miskien nie, God sê nie ons sal sien wat gebeur nie, hy sê, ek gaan, en ek wil hê jy moet iets vanoggend verstaan. Hier is dalk bietjie diep, maar gaan dit 2 keer sê. Die wonderwerk gebeur nie los van God se teenwoordigheid en hulle gehoorsaamheid nie. Die wonderwerk gebeur nie los van God se teenwoordigheid en hulle gehoorsaamheid nie. God se teenwoordigheid moes vooruitloop. Okay? En die volk moes volg. Hulle moes hulle self voorberei, hulle moes vertrou, want wat vir ons onmoontlik lyk word buitengewoon wanneer God se teenwoordigheid en ons gehoorsaamheid by mekaar kom. Die Jordaan was steeds daar gewees, julle. Ek lees nêrens dat hy verdwyn het nie, Jordaan was steeds daar, die water was steeds in vloed. Die probleem het nie eers verdwyn voordat hulle gehoorsaam was nie. Maar toe God se teenwoordigheid vooruitloop en die volk gehoorsaam volg, het die gewone oomblik 'n buitengewone oomblik geword. 'n Gewone oomblik wat buitengewoon geword het. Ek sê 5de Junie is ek in die hospitaal, nie ek fisies self nie, maar my ma word geopereer en ek operasie. En my pa was van 1 uur af daar gewees en so sit ons in die wagkamer en ons wag en ons wag en ons wag en ons wag en later dan word dit 6 uur en niks gebeur nie en my pa staan daar en my pa is bekommerd
en hy weet nie wat aangaan nie, en ek gaan sommer daar agter by die teater, gaan ek in Peglarij, en ek druk die klokkie daar, my pa sê, jy kan nie daar aangaan nie, ek sê nie, ek wil net gaan uitvind, want ons is rarig bekommerd oor, ek is bang daar's komplikasies met my ma, hulle sê sy 3 ure operasie, ons is nou al omtrent 5-6 ure is ons daar, en ek gaan daar in daar in die recovery kamer en kom my ouetjie uit en ek sê nee, ek wil net graag uitvind is my ma uit en hy gaan nou by die teaters in en hy sê nee, hulle is besig om jou ma sy nek toe te werk. Hulle het skroewe ingesit en dit gaan nog omtrent so 'n uur wees wat dit gaan wees. En ek sê vir my pa, sê ek so, kom ons gaan kry koffie. Net om die druk van my pa af te haal. En my pa sê dis reg so, maar as ons al mis, ons gaan nie weet as hy uitkyk. Ek sê pa, moenie worry nie. Dit gaan nog 'n uur wees en kom ons gaan kry net en staan in die ry en stap iemand in by die kafeteria en sy sê, "Hallo julle, hoe gaan dit met julle?" En ons soos, "Dit gaan goed, dankie." En my pa vra en ons kry koffie en ons besig by die om suiker in te gooi en ons wil 'n dekseltjie opsit en sy sê, so waarvoor is julle hier? En ek sê, my pa sê, waarvoor is jy hier? Is jy 'n suster? Of ek sê, ek dink myself, pa, jy sê dit nooit, die dalk is dit 'n dokter, maar in 'n geval, sy sê, waarvoor is julle hier? En ek sê, nee, my ma is in vir 'n operasie en alles en sy sê, nee, my seentjie is in, hy was in 'n skaatsplank ongeluk gewees en daar is hy. En baie van julle het dalk van hierdie storie gehoor, Neil Kleinhans, en sy sê, is Neil Kleinhans, en ek sê, my wêreld, ek is vanmiddag, as ek geadd op 'n gebedsgroep vir hom, graad 7, en ek sê, is dit dieselfde, sy sê, ja, dis dieselfde kind, en binne 'n paar uur wat daai gebedsgroep begin is daar soos amper oor die 300 mense op, en almal bid gelyktydig vir Neil, en sy sê, nee, ek gaan nou sy pa aflos, en ek gaan dan in ICU gaan ek slaap, en ek gaan vanaand by hom slaap, en sy sê, hy het bloeding op die brein, hy het 'n gebreekte sleutelbeen, hy het 'n skedelfraktuur, hy het 'n gebreekte oogbank, en jy kan sien hoe het hy gelyk, en ek sê, wow, dit is net, ek is so jammer om te hoor van dit, en sy sê die volgende woorde, wat my so diep geraak het, sy sê, vanaand gaan God wonderwerke in hierdie hospitaal doen. En ek kyk so, ek sê, ja, ek dink ook so. Sy sê, en daar is dit op die groep gewees, God spesialiseer in wonderwerke, en sy sê, vanaand is die aand wat God wonderwerke gaan doen in hierdie hospitaal. Ek onthou dit soos gister. En ek stap daar weg saam met my pa, en ons gaan daar aan, en ons gaan ons weer, en ons wag vir my ma om uit te kom, en alles, en hy was 4 nagte in ICU gewees, met 'n skedelfraktuur, met bloeding op die brein, met 'n gebreekte sleutelbeen, en toe word hy uitgestoot, hier is die videoklip. See how his love overcomes, he has done great things, he has done great things. En hy word uitgestoot in die gewone saal in, en hy was 2 nagte in die gewone saal, en toe is hy ontslaan. Dit is seker een van die incredibelste stories hierdie, wat my so geruk het. Toe Tanya vir my sê, vanaand gaan God wonderwerke in hierdie hospitaal kom doen. En hy kon onlangs, paar dae daarna, kon hy sy 13de verjaarsdag gevier het. Hier's dit. Okay. Omdat jij veel mag Sien en 'n baie jare spaar. Blaas jou kersies, oukie. Nee, Wat 'n mooi storie. Planne wat nie
uitgewerk het, soos ons graag wil hê dit moes uitwerk nie, en hulle is vanoggend hier, en ons wil acknowledge vanoggend, en vir julle sê, wel, ons celebrate saam, julle Tanya en George, en Neil, sy tweede naam is Joshua, ek kon dit nie glo, toe ek vanoggend sê, ek wil hierdie graag in hierdie boodskap inwerk, want Joshua is net so diep persoon, wie ek graag wil volg, en ek wil graag meer soos Joshua word. Ek gedink wil dit vanoggend met jou deel, want dalk sit jy vanoggend hier en jy sê, ek staan voor hierdie massiewe rivier, en ek weet nie lekker, dit is 'n Jordaan, hierdie rivier is net te groot vir my, ek het uit planne uitgehardloop, niks wat ek doen, laat my planne uitwerk nie, en dit voel vir my asof God vergeet het van my. As jy vanoggend so voel, is dalk 'n besluit wat jy geneem het, wat nie uitgewerk het nie, en 'n verhouding wat nie uitgewerk het nie, 'n gesindheid. En ek wil vanoggend vir jou sê, wanneer ons praat van wonderwerke, bedoel ons nie altyd, dat alles onmiddellik maklik raak nie. Soms maak God 'n weg oop, soms verander hy 'n hart, soms doen hy dit nie, soms gee hy wysheid en soms stuur hy die regte mense, soms gee hy jou moed om die tree te vat wat jy lankal wou vat. Maar wanneer God in gewone mense se gewone omstandighede werk, word dit buitengewoon. En wat 'n voorbeeld. Wat 'n voorbeeld. Dit inspireer my om aan te gaan en te sê, wow, het kon so maklik anders gewees het. Ons so maklik gewees het van in daai kafeteria gestaan het en gesê het, nee, weet jy, my kind is daar en ek weet nie of hy dit gaan maak nie, en ek is ouer, en jy moet asseblief saam, maar dit was glad nie daar nie. Was so gevul met die Heilige Gees, en ek het die Heilige Gees so gevoel daar binne, en ek het hier neergeskryf, die pad van gewoon na buitengewoon begin die oomblik wanneer ons ophou fokus op die rivier voor ons, en begin fokus op die God wat die rivier kan oopmaak. Oomblik as ons begin fokus op dit, kom draai God ons harte en kom sê hy, hou jou oë altyd op my. Berei jou hart voor, want die Here is nog nie klaar met jou storie nie. Ek wil vir jou bid, maar ek wil 'n oomblik vat, en ek wil vra dat ons die houselight sal afsit, en as jy vanoggend met hierdie relate, en jy voel, Martin, dis ek staan voor hierdie Jordaanrivier, en ek weet nie lekker hoe om deur dit te gaan nie, en ek weet nie wat aangaan nie, en niks werk vir my uit nie. As dit jy is vanoggend, wil jy nie opstaan nie. Wil jy nie vanoggend 'n bold stap neem, en sê, that's me. Ek graag vir jou bid. Ek gaan jou oomblik gee. As dit jy is en jy relate 100% met dit. En jy sê, Martin, ek is so moeg om planne te maak vir my huwelik. Ek is so moeg om planne te maak vir genesing. Ek is so moeg vir hierdie lewe. Niks werk vir my uit nie. As dit jy is staan. Die Here wil vanoggend iets in hierdie plek kom doen, julle. Want môre gaan hy 'n wonderwerk kom doen in jou lewe. Alles het net 'n hartsverandering. Here, dankie dat ons vanoggend kan leer van 'n real life story, 'n regte, egte storie van in daai hospitaalkafeteria, in daai ICU met Neil, met George hulle. Here, dat soms lyk dit vir ons asof ons voor hierdie rivier staan en is net te groot vir ons. Is net hopeloos te groot vir ons en ons weet nie hoe om aan te gaan nie. Maar Here, U sien vanoggend elke hart en so kom bid vir Neil ook vorentoe, Here, dankie dat daar geen komplikasies is nie. Dankie dat hy neurochirurg toe was en so mooi uitgedraai het, Here. Dankie dat die liefde vir die kinders nooit minder word nie.
maar dat U nog steeds daar is vir ons. Ek dat ons kan leer by Joshua. Ek dat ons kan leer van stories en van mense en van U wat ingryp en U sien vanoggend soveel mense wat staan en ons bid vanoggend vir hulle, Here. Mag U hulle Jordaan oopmaak en mag hulle daar deurstap. Mag hulle terugkyk na hierdie storie toe en mag dit geselebreid word soos ons vanoggend die klein ons gesin geselebreid het. Kom gryp in elke situasie vanoggend en alle wat 'n wonderwerk nodig het. Kom doen iets in hulle lewens. Ons sê vir U so dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons kan leer uit die woord uit. Die woord is 'n manuskrip vir die lewe. Die woord verander nooit nie. Die woord is altyd dieselfde. En dit wat jy sê, gaan gebeur. Ongeag of hulle storie dalk verander vanoggend en hulle stap hier uit en dit bly dieselfde, mag U vir hulle kom ingryp in hulle situasie en mag U harte kom verander. Mag U gesindhede kom verander, Here. Mag U ongeduld kom verander in geduld in. En Here, mag U onvergewensgesindheid verander in vergifnis in. Mag mense U ontmoet en mag hulle besef dat hulle niks sonder U is nie, Here. Want ons is niks sonder U nie. Ons kan planne maak, maar soos ons sê, die lewe gebeur. En dan tref dit ons en alles val uit mekaar uit. En ons sien ons raak vanoggend, Here, huwelike wat staan vanoggend. Ek sien huwelike wat opstaan vanoggend. Wat sê, ons wil Hom voor oë hou, ons wil Hom volg, ons wil Hom dien met alles in ons. Ons wil na Hom kyk. En dan berei U harte voor en U berei ons voor, Here. Kom seën ons vandag in Jesus naam. Amen. So julle, dankie dat julle hier was vanoggend. Dankie dat julle tyd uitgesit het en mag julle baie lekker week. Ek gaan vra as die gebedsspan hier is, hier voor om my te kom join hier voor as jy gebed nodig het. Ons is vanoggend hier. Kom join ons hier voor. Die res van julle met 'n lekker Sondag hê. Gaan Jenny en Joshua hierdie week en gaan leer nog verder by hom. Dankie dat julle hier was. Even though I don't deserve it,